So ons Here help ons, maar as ons klaar dit gebid het, dan draai ons om en ons sê, dis jou skuld dat ek hier is vandag. Moenie kyk na die omstandighede rondom jou nie, want dis bedrieglik. Jy sien, as ons kyk na die omstandighede in ons lewe, sal ons baie op en af mense wees. Jy sien, as omstandighede gaan bepaal hoe jy die Here dien, gaan jy nooit werklik die Here dien nie. Die Here vereis van ons om die regte ding te doen, al word daar nie reg teenoor ons opgetree. As die Here vandag jou hart moet deursoek, Vader, ons is so bewus van u teenwoordigheid vanoggend in hierdie plek. Here, ons besef, as ons hier inkom, is ons nooit dieselfde as ons hier uitgaan nie. Want elke Sondag, elke geleentheid is 'n geleentheid om 'n ontmoeting met u te hê. Here, u is altyd hierso. Altyd reg om ons te help. Altyd reg om ons te seën. Vader, ons gaan partykeer deur goeters wat ons nie verstaan nie. Ons is so dankbaar dat ons weet, u bly getrou. U woord bly getrou. Dit maak nie saak wat gebeur nie, Here, u is altyd daar vir ons. En selfs soos Dawid geskryf het, selfs al gaan ek deur 'n dal van doodskade weer, ek sal nie vrees nie, want u is met my. Here, en dit is ons gebed vir oggend, dat u altyd by ons sal wees, en dat ons altyd sal besef. Die vyand is so maklik om te kom en te sê, nee, u het ons verlaat. U is nie meer lief vir ons nie, gee nie meer om nie. Maar dis alles 'n leuen, Here. U het die liefde aan ons bewys. Toe u seun vir ons gegee het. En hoe dankbaar is ons nie daarvoor nie. Here, ons is hier vanoggend om u naam net groot te maak, u te aanbid en net te verklaar, u is ons God. Ons is niks as u nie met ons is nie, Here, en word net vanoggend verheerlik deur alles wat gebeur, deur die woord wat gepreek gaan word, deur ons lofgesang, deur alles wat ons doen. Ons gebed is altyd dat u ons sal help om altyd dit na die beste van ons vermoë dit sal kan doen. Here, maar ons weet, ons kan niks doen as u nie met ons is nie. Ons het u nodig elke dag van ons lewens. En alles wat ons doen, alles wat ons aanpak, ons gebed is net dat u ons altyd sal help om die mens te word wat u wil hê ons moet word, om daai potensiaal te kan bereik, en net ons lewe te leef soos u wil hê ons moet dit leef, tot volle uitbreiding van u koninkryk, en u naam altyd verheerlik sal word daardeur. Vader, seën u verrigtinge verder, seën alles wat ons doen dit net omdat ons lief is vir u, en ons altyd u naam wil groot maak. Amen. Goeiemôre gemeente, baie dankie pastoor. Dit is vanoggend vir my 'n voorreg om met julle die woord te deel. Ek wil vanoggend bietjie gesels oor God se uitkoms as jy vasgevang voel. Nou ek weet nie van julle nie, maar hierdie tyd van die jaar het nogal 'n manier om 'n ou vas te druk. Of is dit net ek, nê? Jy kom agter, jy wil op verlof gaan, maar jou finansies werk nie so lekker uit soos wat jy beplan het nie. Of jou besigheid het nie so goed gedoen soos wat jy gehoop het of gedink het hierdie tyd van die jaar nie. Is dit net ek of gaan dit met julle ook so? Is julle ook op daai plek wat jy sê, ek hoop die volgende datum wil net verbykom, want dan gaan dit afdraande. Dan kan ek bietjie ontspan. Is jy ook daar? Nee, hierdie tyd van die jaar het 'n manier om 'n ou so bietjie in 'n hoek te wil vasdruk. Het 'n manier om te voel asof jou rug so bietjie teen die bokskruit se toue is. En jy moet net kop bo water hou en seker maak die lewe slat jou nie raak nie. Nou, vanoggend wil ek met jou 'n gedeelte deel uit die woord uit in Exodus wat bietjie gaan oor 'n nasie, 'n volk wie se rug so bietjie teen die toue was.
Nou pastoor George het hierdie gedeelte vir ons so rukkie terug bedien as pastoor en hierdie ding het so my hart geval en ek het ervaar ek moet dit met julle as gemeente ook deel. Nou hierdie gedeelte gaan oor die Israeliete wat vir 400 jaar in slawerny was. En dan ken ons die storie waar die Here die 10 plaae stuur en op die einde van die dag laat die Egiptenare die Israeliete vrygaan. En dan skop hierdie volgende gedeelte van daai verhaal af en ek wil dit graag vir julle as gemeente lees. Dit staan in Eksodus 14 vers 9 tot 14. Dit sê die Egiptenare het hulle agtervolg en al die strydwaans van die farao met bemanning en 'n leermag het hulle ingehaal terwyl hulle besig was om by die see kamp op te slaan. Toe die farao nader kom, sien die Israeliete skielik die Egiptenare sit hulle agterna. Hulle het baie bang geword en benoud na die Here geroep. Hulle het vir Moses gesê, is daar nie begrafplekke in Egipte nie, dat jy ons saamsleep om in die woestyn te sterf? Wat het jy ons aangedoen, dat jy ons uit Egipte laat trek het? Ons het jou mos in Egipte gesê om ons te laat staan, dat ons vir die Egiptenare werk. Dit is vir ons beter om vir hulle te werk, as om hier in die woestyn om te kom. Maar Moses het die volk geantwoord, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red. Want soos julle die Egiptenare nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie. Bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. Die ouer vertaling sê, bly julle stil. Wees stil, die Here sal vir julle veg. So 'n mooi gedeelte in die woord van God, nê? Nou wat vir my interessant is hierdie gedeelte lyk baie soos my lewe. En ek wonder of dit baie keer soos jou lewe ook lyk, nê? Die Here gee vir jou 'n opdrag en jy doen die regte ding en jy volg die woord van God. En sodra jy uit 'n situasie uitkom en jy's op pad na die beloofde land toe, dit was die belofte wat aan die Israeliete gemaak was. Hulle was op pad na die beloofde land toe. En terwyl ons hier op hierdie pad is wat God ons opgelei het, kom ons op 'n plek waar ons baie keer met ons rug teen die muur is. Waar die Egiptenare ons agterna gevolg het en hier's 'n see teen ons rug. Ons het nêrens heen om te gaan nie. Dit voel of moeilikheid my omring het. Dit voel asof ek geen uitkoms het nie. En ek weet nie of julle mooi daai stukkie gehoor het toe ek dit gelees het nie, maar hulle praat van die Israeliete wat uitgeroep het na die Here toe, maar is so half asof hulle dit halfhartig gedoen het. Here, help ons, en dan dadelik draai ons om en ons gee vir Moses al die skuld. Dis jou skuld dat ek hier sit vandag. Een van julle dit al ooit gedoen? Dis 'n baie slegte idee om vir jou vrou te sê is jou skuld dat ons nou hier is. Maar ons as mens doen dit, nê? Baie keer as gevolg van ons eie keuses, as gevolg van dit wat ons gehoor het, beland ons in hierdie situasies waar ons rug baie keer teen die muur is of teen die see is met 'n klomp omstandighede en moeilikheid om ons wat ons vasdruk. En dan in steede daarvan om werklik uit te roep en die Here werklik sy aangesig te soek. So ons Here help ons, maar as ons klaar dit gebid het, dan draai ons om en ons sê, dis jou skuld dat ek hier is vandag. Ons hou daarvan om die verantwoordelikheid op iemand anders te plaas, nê? En die werklikheid is baie keer die omstandighede waarin ons onsself bevind, is jou skuld. Dis as gevolg van keuses wat jy gemaak het. En ek wil vandag vir jou sê dat baie keer is die keuses nie slegte keuses gewees het, was dalk die regte ding om te doen. Dit was dalk 'n besigheidsdeal wat jy eerder afgekeur het omrede dit nie op God se waardes gebou was. En nou sit jy in hierdie moeilikheid, want daai geld sou ons dalk deurgetrek het en nou is dit weg. En baie keer sit ons in daai situasie en ons sê, Here, maak hier die regte ding gedoen, hoekom is ek hier? Nou, ek wil vir julle vir oggend
sê daar's twee goeters wat ek uit hierdie verhaal uit kan wegvat van die Israeliete. Die eerste ding is, doen altyd die regte ding. En ek weet nie, as julle bietjie gaan kyk na daai storie verder, vertel dit hoe God 'n wind gestuur het om die Rooi See op te hou, totdat die Israeliete kon deurtrek, en toe hulle deurgetrek het, en die Egiptenare hulle agterna gevolg het, toe vat God die wind weg, en die Egiptenare was nooit weer soos wat hulle gesien het, met hulle strydwaans en hulle weermag. Jy sien, as jy die regte ding doen, sal God op die regte tyd vir jou uitkoms gee. Ek kan jou dit garandeer. As jy die regte ding doen, maak nie saak hoe die omstandighede in jou lewe lyk nie, maak nie saak waar jy is nie, as jy die regte ding doen, sal die Here vir jou uitkoms gee. Soos wat hy vir die Israeliete gedoen het. Die tweede ding wat ek in hierdie verhaal lees, of leer, wat vir my so ongelooflik is, moenie kyk na die omstandighede rondom jou nie, want dis bedrieglik. Ek probeer myself baie keer indink in daai Israelietse kop in. Jy moet weet, hierdie ouens was nie soldate of ouens wat kon fight nie. Hulle was slawe vir 400 jaar. Hulle was gewoond om 'n opdrag te kry en dit uit te voer, en dan as jy nog stadig was, het hulle aanmoediging gebruik om jou 'n bietjie aan te moedig. Dit was hulle lewe vir 400 jaar. En op daai stadium het hulle hierdie glimpse of hope gehad. Hierdie een oomblik wat God gesê het, hulle gaan trek, hulle gaan na 'n beloofde land toe. Hulle het hierdie oomblik van hoop gehad. En soos wat hulle getrek het, en dan staan daar ook in die woord, dat hulle het die Egiptenare geplunder. Hulle het van hulle rykdom saam met hulle gevat. Nou imagine, jy het nou net ingestap by 'n plek, jy het gevat dit wat jy wil hê, en jy's op pad op hierdie reis na hierdie beloofde land toe wat God vir jou gegee het. En op pad soontoe, die eerste obstakel wat jy face is die Rooi See, en as jy omdraai, dan sien jy oggonna, hier kom 'n weermag agter my aan. Hierdie ouens by wie ons hierdie rykdom gevat het, kom nou om my te kom haal. En ek wonder hoe sal my gemoed gewees het in daai situasie. Ek wonder of ek ook soos Moses hier sou gestaan het en gesê het, wees jy net stil, die Here sal vir jou beklei. Of sou ek ook paniek gewees het soos een van die ander Israeliete en gedink het, oggonna, wat gaan ons nou maak? Hierdie ouens gaan ons nou erger hanteer en behandel as wat ons voorheen hanteer en behandel was. Jy sien, as ons kyk na die omstandighede in ons lewens, sal ons baie op en af mense wees. As jy die hele tyd moet kyk na die omstandighede in jou lewe en moet bepaal of jy 'n goeie of 'n slegte mens gaan wees, wil ek vir jou sê, jy gaan die hele tyd so maak. Die ou pastoor het gepraat van singplaatmense. Julle al dit van hulle gehoor? Nee? Singplaat Christene. As hy Sondag hier by die kerk wegstap, dan sy daar bo op die singplaat, nee, hy's op 'n haai. Hy's hier tussen sy geestelike familie, is lekker hier by die kerk. En aan maandagoggend, dan gebeur daar iets, dan sy ou hier aan die onderkant, dan vloek en skel en skree hy op sy personeel. En die hele week beweeg hy hier onder, en dalk gebeur daar ietsie goeds, of die Here is goed vir hom, en dan het sy so 'n bietjie weer, maar hy's weer onder. En is nie lekker om 'n singplaat Christen te wees nie. As jy kyk na jou omstandighede in jou lewe, gaan jy heeltyd so wees. Jy sien, as omstandighede bepaal wie ons is en hoe ons optree, wil ek vir jou sê, jy's nie 'n kind van God nie. As omstandighede bepaal hoe jy gaan optree en wie jy is jy nie 'n kind van God nie. Want dit beteken dat die wêreld jou hart verander en nie Jesus Christus nie. Nou hierdie is 'n ongelooflike storie, en ek het nog 2 ander stories wat ek vanoggend graag met jou wil deel. En hierdie storie is 'n ongelooflike storie waar God nog steeds hierdie mense red. En ons kan bietjie na daai hele verhaal gaan kyk, en julle sal agterkom dat hulle baie 'n klaande nasie was. Dit dink my baie aan ons as Suid-Afrikaners.
ons hou daarvan om te kla. Ons dien die Here, dis so lekker, maar Jessie, ons land, dit gaan sleg, nee. Ons is so 'n muntstuk met twee kante. Ons wil die Here dien en hom groot maak, maar Jessie, die ekonomie, Jesus, dis verskriklik. Ons vat nie ons Christenheid of wie ons is in Christus deur ons hele lewe nie. Ons kies wanneer ons Christene wil wees en ons kies wanneer ons dit nie wil wees. Ek wil twee verhale met jou deel en hierdie stories is verhale wat so in my hart is die afgelope tyd. Die eerste storie wat ek met jou wil deel is Daniël se storie. Nou ek wou oorspronklik oor Daniël in die leeukuil gesels het en toe ek die verhaal bietjie gaan lees het, toe kom ek agter maar Daniël was eintlik 'n baie ouer man toe hy in die leeukuil beland het. As jy my nie glo nie, gaan lees bietjie die verhaal. Dis 'n baie ongelooflike verhaal, maar ek wil vir julle vertel bietjie van hierdie man met die naam van Daniël. 'n Jong man wat eintlik as 'n gevangene geneem is. Nou wat gebeur het is koning Nebukadnesar het Israel oorgeneem. Hy het hulle aangevat en hy het gewen. En dan wat sou gebeur het in daai tyd is koning Nebukadnesar het dan al die wyse ouens, al die ryk ouens en al die koninklike se kinders gevat en hy het hulle as slawe na sy land toe gebring en hy sou dan vir hulle kos en klere gegee het, hy sal hulle opgelei het in hulle taal, in hulle gebruike, in hulle maniere en hulle sal dan verseker gewees het om vir die res van hulle lewe as raadgewers in die koning se paleis te moes werk. Klink nou 'n lieflike lewe, né? Nou hierdie man Daniël en sy 3 vriende was van die ouens wat weggevat was as slawe na koning Nebukadnesar se huis toe en wat met hulle sou gebeur het is hulle moes 'n sekere manier aangetrek het, daar was vir hulle klere en kos gegee om hierdie mense se maniere en kultuur aan te leer. En dan gebeur daar iets ongeloofliks. Hierdie jong man sê vir hulle, ek is so bly vir die kos en die goed wat julle vir my gee, maar hierdie goed is onrein en dit maak ons onrein. Ek kan nie die Here dien en dieselfde kos eet as wat julle vir my gee nie. En ons ken die storie, ons ken die verhaal, nê? Dan sê die ou wat oor hulle aangestel is, sê vir hulle, jy kan die verhaal gaan lees. Ekskuus, kom ek gaan dalk eers soontoe. In Daniël 1 vers 8 tot 15 is daai hele verhaal. Dan sê die ou wat boor hulle aangestel is, ek is bang vir die koning. Maar ek sal vir julle 10 dae gee om groente en vrugte te eet, dan hoef julle nie die koning se kos te eet nie. Maar as julle slegter lyk as die ander ouens hierso, dan gaan ons terug op die ander dieet. Okay. En so het Daniël hulle vir 10 dae net groente en vrugte geëet en dan staan daar dat hulle beter gelyk het as al die ander jong mans wat saamgevat was. Jy sien, Daniël as 'n jong man is in hierdie verskriklike omstandighede waar ek eintlik sou gesê die Here het ons verlaat. Hulle word oorgeneem deur 'n ander nasie, hulle word gewen, daar was oorlog gevoer, hulle word gewen en dan word hulle as slawe saamgevat na hierdie koning se koninkryk. En tog verloon hierdie jong man nie sy God. Jy sien wat anderste is aan hierdie jong manne se harte as almal anderste is omstandighede bepaal nie of hulle die Here dien of nie. Hulle weet wie op die troon sit. En hulle weet omstandighede gebeur partykeer. Life happens. Daar's goed wat in hierdie lewe gebeur. Hulle weet dat omstandighede gaan altyd verander. En as jy kyk na omstandighede in ons lewe, gaan jy agterkom dat omstandighede 'n manier het om jou een oomblik die hero te maak en die volgende oomblik niks. Omstandighede het die manier om jou by die werk 'n promosie te kry of te gee en jy's op die top. En die volgende oomblik jou af te dank en jy het niks oor nie en dan jy weer heel onder. Jy sien, as omstandighede gaan bepaal hoe jy die Here dien, gaan jy nooit werklik die Here dien nie. Jy
Jy sien hierdie man Daniël en sy 3 vriende besluit, maak 'n keuse om die Here te gehoorsaam en die Here te dien. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Nou, toe ek nou so 'n bietjie na sy lewe gaan kyk, Daniël se lewe, en is interessant, die Here het die afgelope tyd baie laat ek in Daniël lees, so hierdie goed is vars in my hart. As jy 'n bietjie gaan kyk na Daniël se lewe, het hy 'n roetine gehad elke dag. Wie van julle hou van roetines? Kan ek so 'n bietjie sien? Ek wil vir jou sê, jy's op 'n goeie plek. Dit is goed om 'n roetine te hê. Hierdie man Daniël het 'n roetine gehad. Hy het 'n roetine gehad om elke dag 3 keer 'n dag te bid. Nou kyk, jou gebedslewe en jou verhouding met God gaan alles oor hoeveel tyd jy daarin sit. Dis soos om gym toe te gaan. As jy 2 keer 'n week gym toe gaan, wil ek vir jou sê, jy doen alright terug, maar jy gaan nooit groei nie. As jy 3 tot 5 keer 'n week gym toe gaan, wil ek vir jou sê, is op 'n goeie plek. Jy gaan groei, jy gaan groter raak. Ons sal verskil in jou lewe sien. As jy meer as dit gym toe gaan, kan jy gaan compete. Dit beteken jy is 'n professionele sportpersoon. En net so in ons geestelike lewe werk dit presies dieselfde. Nou, hulle het bietjie navorsing gaan doen en hulle het gaan kyk na mense wat Bybel lees. Baie interessant. Hulle het agtergekom dat as jy 1 tot 3 keer 'n week Bybel lees, is daar geen verandering in 'n persoon se hart en se lewe nie. Okay, ek gaan dit weer sê. As jy 1 tot 3 keer 'n week Bybel lees, is daar geen verandering in 'n persoon se hart of se lewe nie. Eers van 4 keer af op, begin daar 'n verandering in die hart plaasvind. Dit is vir my baie interessant. Ek's 'n ou wat hou van oefen. Ek's 'n persoon wat baie van my lewe in die gym deurgebring het, so ek verstaan die beginsel. Van hoe meer tyd jy daar spandeer, hoe groter gaan jy raak, hoe fikser sal jy wees. Jy sien, Daniël was geestelik fiks. Daniël het 3 keer 'n dag tyd gemaak om by God uit te kom. En ek dink ook nie hy was altyd lus nie. Nee? Ek weet baie van ons, wel ek is daar so, ek sal oor myself praat vanoggend. Is nie altyd lus om vroeg op te staan in die oggend om tyd saam met God te spandeer nie. Maar jy sien, daar moet 'n plek in jou lewe kom waar hoe ek voel en wat ek moet doen 2 verskillende goed is. Daar moet 'n plek in jou lewe kom waar jy moet opstaan en ek in my huis sal die Here dien. Maak nie saak wat my omstandighede is nie en maak nie saak hoe ek voel nie, ek sal opstaan en ek sal tyd saam met God spandeer. Ek en my huis sal die Here dien. Jy sien, Daniël was 'n jong man wat nie die Here eenkant toe geskuif het toe omstandighede moeilik raak nie. Hy was 'n jong man wat gesê het, Here, maak nie saak wat die wêreld my kant toe gooi nie, ek sal U dien met my hele hart. Here, maak nie saak dat ek in 'n ander land is, tussen 'n ander kultuur is, 'n ander taal moet praat en leer nie. Here, ek sal doen dit wat reg is, dit wat U van my af vereis. Baie van ons, as jou kinders nie die punte behaal wat hulle moet behaal op skool nie, dan tree ek nie op soos 'n Christen nie. As my vrou nie die kos reg het, as ek by die huis kom en die huis skoon is nie, dan gaan ek nie vir haar lief wees soos wat die woord van God vir my sê om vir haar lief te wees. Jy sien, ons sit baie keer hoe ons God liefhet op ander mense se skouers. As jy die regte ding doen, dan sal ek die regte ding doen. As jy my nie indoen en verneek nie, dan sal ek jou nie indoen en verneek nie. Wat vereis die woord van God van ons as kinders van God? Om dit so te hanteer? Nee. Die Here vereis van ons om die regte ding te doen, al word daar nie reg teenoor ons opgetree.
Die woord van God vereis dat ek nog steeds die woord van God doen, al doen ander mense my in. Al skel hulle my, al spot hulle my, al gebeur wat daai kan. Jy sien, my verhouding van God is nie afhanklik van iemand anders nie. My verhouding van God is afhanklik van my verhouding met God. Die hoeveelheid tyd wat ek insit om by hom uit te kom. Nou, daar's 'n ander man in die Bybel wat ek graag so 'n bietjie oor wil gesels. Sy naam is Paulus. Hy was eers Saulus en die Here het 'n ongelooflike ontmoeting met hierdie man gehad. Nou ek wil 'n bietjie oor sy lewe gesels, want ek weet nie wie van julle weet nie, maar Paulus het 'n groot gedeelte van die Nuwe Testament geskryf. En dan van al daai briewe wat hy geskryf het in die Nuwe Testament, is 'n groot gedeelte van hulle in die tronk geskryf. Interessant genoeg dat Paulus skryf oor vreugde en liefde, nie wanneer hy vry is nie, maar wanneer hy gevangene geneem is. Julle geweet dat Paulus het nooit eintlik nodig gehad om tronk toe te gaan nie. Daar was nie genoeg bewyse om hom in die tronk te hou nie. Hierdie was 'n onskuldige man wat gevangene geneem was as gevolg van sy geloof. En in die tronk is hy nie die ou wat daar sit en sê, ag Here, kyk my omstandighede, kyk hoe swaar gaan dit nie. Ag Here, die ekonomie val in. Ek gaan nie eendag pensioen hê nie. Nee, hy verheerlik die Here. En hy skryf briewe aan die kerke van daai tyd. Oor vreugde en oor liefde. En ek wil een van sy gedeeltes met jou vanoggend deel. Dit staan in 1 Korintiërs 13. Julle ken hierdie gedeelte, né? The love chapter. In die woord van God. Dit staan in 1 Korintiërs 13 vers 1 tot 7. Dit sê die volgende: Nou wys ek julle wat nog die allerbeste is. Al praat ek die tale van mense en engele, maar ek het geen liefde nie, het ek 'n stuk klinkende metaal, 'n galmende simbool geword. Al het ek die gawe van profesie en ken ek al die geheimenisse en besit ek al die kennis en al het ek al die geloof om berge te versit, maar ek het geen liefde nie, dan is ek niks. Al deel ek al wat ek het aan ander uit en al gee ek my liggaam prys om my daarop te kan beroem, maar ek het geen liefde nie, baat dit my niks. Die liefde is geduldig, die liefde is vriendelik. Dit is nie afgunstig nie, is nie grootpraterig nie, is nie verwaand nie. Dit handel nie onwelvoeglik nie, soek nie sy eie belang nie, is nie lig geraak nie, hou nie boek van die kwaad nie. Dit verbly hom nie oor onreg nie, maar verheug hom oor die waarheid. Die liefde bedek alles, glo alles, hoop alles, verdra alles. Hierdie man Paulus word onregverdig toegesluit. Hoeveel van ons was daar nie al ooit onregverdigheid aangedoen nie? Dit is een van die goed in my lewe wat ek haat, is as iemand onregverdig optree. En ek dink ons bly in 'n land waar onregverdigheid die norm is, né? Is jou keuse hoe jy daarop gaan reageer. As jou verhouding met God sterk is dit God wat jou hart moet verander, nie jou omstandighede. As jy tyd saam met die koning van die konings spandeer, is dit hy wat jou hart moet verander. Nie of dit goed of sleg gaan met my. Dit bepaal nie of ek gelukkig is nie, dit bepaal nie of ek die Here gaan dien nie. My omstandighede bepaal nie wat in my hart aangaan. Nou ek wil vanoggend met jou of vir jou vra, wat gaan in jou hart aan? As die Here vandag jou hart moet deursoek, gaan dit goed met jou, is jy gelukkig hoekom dit met jou goed gaan? Of is jy gelukkig hoekom jy die geleentheid het om die Here te kan dien? Verander God nog steeds jou hart? Of bepaal jou omstandighede hoe jy optree en hoe jy dinge en mense hanteer? Is die Heilige Gees op jou, net op Sondag?
Ervaar jy die krag van die Here net as jy in sy teenwoordigheid inkom? Of is die krag van die Here altyd saam met jou en by jou? Interessant, hierdie naweek word ek gekonfronteer. En ek gaan afsluit met hierdie gedeelte, nog een versie. Ek word hierdie naweek bietjie gekonfronteer dat as ek nie 'n pastoor was nie, sou ek nog steeds die evangelie verkondig het. Dit het my bietjie laat wonder. As ek jou moet vra vandag, as jy nie by die kerk is nie, sal mense nog steeds kan sien dat jy 'n Christen is. Wat sal jou antwoord daarop wees? As mense net na jou lewe moet kyk oor hoe jy mense hanteer en hoe jy optree, hoe jy na jou gesin kyk, sal mense kan agterkom jy's 'n kind van God. Of lewe ons maar net so dat ouens nie regtig die verskil kan sien. Ek hou daarvan om te dink dat as ek nie in die bediening was nie, dat ek nog steeds die evangelie sou uitdra. Maar die waarheid is, as 'n ou bietjie kyk na jou lewe en hoe jy optree, kan dit dalk 'n ander prentjie skets. Die Here roep ons vir oggend. En hy wil vir jou sê, ek wil in jou kom woon, ek wil hê jy moet tyd saam met my kom spandeer. Ek wil hê jy moet soos Daniël, maak nie saak wat jou omstandighede is nie, 3 keer 'n dag by my uitkom. Ek ervaar hoe die Here vir oggend ons wil oproep na meer en beter toe. Dis nie meer goed genoeg om te sê ons is net kinders van God nie. Mag ons dit uitleef. Maak nie saak hoe die storms om ons lyk. En as ons in storms is, soos wat baie van ons is, en kom ons wees reël met mekaar, die lewe is vol storms, nê? En hierdie tyd van die jaar ervaar 'n ou baie druk. Maar selfs binne daai storms, dat ons nie soos die Israeliete halfhartig na die Here toe sal roep nie. Maar mag ons mense wees, omdat ons 'n rotine het om by God uit te kom, te weet waar ons hulp vandaan kom. Weet dat maak nie saak hoe die storms om ons lyk, hoe die druk om ons toevou nie, die Here sal uitkoms gee. En dan wil ek afsluit vir oggend met hierdie laaste versie, Johannes 16 vers 33 wat sê, dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind in my. In hierdie wêreld sal julle dit moeilik hê. Maar hou moed, ek het hierdie wêreld klaar oorwin.